but to worship Him. And you came to the house this morning. You came to church. Say, Lord, here am I to worship you. And Father God, I forget everything that happened to me prior to this meeting. I forget everything that happened in this week to me, because I am here, Lord, so that you may worship me, so that I can worship you. Hallelujah. Here I am to worship. Here I am to bow down. Come tell the Lord. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely. Thank you, Jesus. Altogether wonderful too. Here I am. Here I am to worship. Come on, let's just sing it to Lord. Here I am. Sê vir die Here, Here, ek is hier vanmôre. Here I am to say, Tell the Lord, you're my God. you're all together. You're all Together, yes. all together, Come on, Jesus. all together, Wonderful. Ah, yes. Kom sing saam met ons. Here I am. here I am to worship. Hallelujah. Here I am to bow. Ons is hier, God. Here I am to say that you're my God. Ah, thank you, Jesus. You're all together Lovely. Oh, all together, hallelujah. all together, Kom ons doen dit nog een keer met my. Here I am. Here I am to worship. Here I am to bow. Thank you, Jesus. Here I am to say that you're my God. You're all together. Lovely, all together worthy, all together wonderful too. Okay, let's do it one more time. Let's do it softly. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Tell the Lord. You're all together, Thank you, Jesus. all together, Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. I think it's time. Let's do it one more time. Let's do it softly, guys. You am. here I am to worship. Thank you, Jesus. Here I am to Oh, hallelujah, Jesus. Here I am to say that you're my God. Hallelujah. You're all together. Oh, my Jesus. All together, Oh, my Lord. all together wonderful to me. While the keyboard is playing in the background, can we just worship the Lord? Can we just thank Him? Can we just give Him all the glory? Brother Alfred Titus, won't you come? And we're going to ask you just to open the service in the word of prayer. Hallelujah. Jesus, you are welcome. We are bringing our bodies before you, God, Jesus. And we want you just to bless us, God. We want us, Lord Jesus, nothing out of ourselves, but we just worship thy name, oh God. We just lift thy name up, God, Jesus. Lord, too long, Jesus. The devil has kept us, but we are here to worship you, Lord. We are here to praise your name this morning. We are here to honor you this evening, Lord, because you are great, Jesus. Hallelujah. Let us worship the Lord. Let us give him the praise. Let us exalt his name. Hallelujah, God. Oh, my Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Vader, dis die naam van die Seun Jesus wat ons na u toe kom. Here, ons gee u eer en ons gee u prys, my Vader.
Here, U is groot, Here, U is gedig en roemryk daai, Here. Here, U is die opstanding en U is die lewe, my Vader. Here, U is gister, vandag tot alligheid is U dieselfde. Here, U is die God wat bo sit en wat laag kyk, my Vader. Here, daar is geen ding wat onverzoenlik verby U beweeg nie, my Vader. Here, ons aanbid U en ons loof U, my Vader. Here, vanmiddag kom ons na U toe in die naam van die Seun Jesus, my Vader. Here, die naam, my Vader, wat gekom het. Here, wat gekom het, my Vader Jesus, om te red die wat verlore is, my Vader. Hy, my Vader, wat opgewek het, my Vader Jesus, wat in die regterkant van die Vader sit, my Vader, wat aangetree het vir ons, my Vader. Here, U woord sê geseën is die wat weet hoe afhanklik hy is van die Here, my Vader. Here, en vanmiddag bid ek lang van God, Here Jesus, dat U ons sal ontmoet deur die rykdom van U genade. Ek bid vanmiddag hulle wat aangekom het, my Vader, dat hulle dieselfde sal uitkom soos hulle aangekom het, my Vader. Ek bid lang van God dat die salwing van die Here sal sak soos nooit van tevore nie, my Vader. Hy wat die diens gelei, my Vader, stiek hom weg op die oliwe kruis toe, my Vader Jesus. Ek bid lang van God, hy wat die woord gaan bedien, maak sy woord so diamant, my Vader, en sy mond so op vuur, my Vader, so dat ek kan sê, so sê die Here van die leerskade, my Vader. Ek dank Here vir wat U vanmiddag gaan doen, my Vader. Ontmoet ons, Vader Jesus, moenie laat ons verby gaan nie, my Vader Jesus, en ons dank U daarvoor, my Vader, en die volk van die Here sal sê, amen en amen. Goeiemôre, die waar is, doen my 'n gunsie, groet net U buurvrou, ek is baie gestel daarop. Groet die persoon agter U, groet die persoon voor U. Dis belangrik dat ons moet groet, want die vriendelikheid van die Here is in ons. Ons kan nie met suur gesigte sit nie, ons moet glimlag wees en sê dit is goed om in die huis van die Here te wees. Nou die Bybel sê dit is die dag wat die Here gemaak is. Laat ons daaroor juig en bly wees. Nou ons vat vir U 'n bietjie terug met die sang wat sê this is the day that the Lord has made. Thank you. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive. We sing hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive. Singing hallelujah. Hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah. Hallelujah. Sing hallelujah. Oh, my Jesus is alive. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His
Jesus, Jesus. Oh, He's the King. He's the King. He's the King of kings. of kings. He's the Lord He's the of Lord lords. of lords. His name is Jesus. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. My favorite part. I will enter His gate with thanksgiving in my heart. I will enter His court with praise. I will say this I is will say this is the day that the Lord has made. Lord has I made. will rejoice. I will rejoice, for He has made me He has glad. made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. I will enter. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. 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 I will rejoice, for He has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. How we put our hands together? Here I see. Hey, Jesus. Doe mij een goed zien. Kom eens, doe het nog één keer. En weer. Alive, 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 alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Singing hallelujah, Hallelujah, hallelujah. For my hallelujah. Jesus is. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah. My Jesus, My Jesus is alive. singing Sing hallelujah, hallelujah, sing hallelujah. hallelujah. My Jesus My Jesus is alive forever. alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Kom ons gee God die prys in hierdie huis. Kom ons sê dit dankie vir hom. Now the Bible speaks about when Jesus healed the 10 lepers, only one came back to say thank you. Nou ek weet daar is baie van u wat dankbare harte het. En ons is vandag net hier om vir die Here te sê, Here, dankie. Yes, Kom ons Lord. sê net dankie Amen. vir die Here. Kom ons doen dit almal. Kom ons gaan die Here saam. Hey! Kom, dis so die hande vir my. Hier gaan hy. Kom maar.
dankie Here, baie dankie. Ons sê net, Dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, baie dankie. Ons sê net, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, baie dankie. Ons sê net dankie vir die Here. dankie Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Kom ons sê vir dankie Here. Baie dankie, ons sê net dankie vir die Here. Ek die vra, ook met die hande. Ons waai ons hande en sê net dankie. Hey, Jesus. Halleluja. Die gaan ons. Hey, dankie Here. Hey, dankie Here. Oh, dankie. Kom ons doen het nog een keer. 1, 2, 3, 4. Hey. Oh, Here Jesus. Hey. Kom ons doen het nog een keer. 1, 2, 3, 4. Here, dankie. Ach, yes. Kom ons doen het vir die laaste keer. 1, 2, 3. Baie dankie. Halleluja. Kom ons gee God die prys nog. Kom ons sê net vir hom dankie. Kom ons sê net vir hom dankie. Die oorwinning is nog nie daar nie, maar dit is in sig. Dit is in sig die waar is. Halleluja, en ons dankbaar. Door die lied wat ons nou gaan sing sê, Lord, I surrender all to you. Die lied praat van ons volle toewyding aan die Here. Die lied praat van dat ons nie 10% kan gee nie, nog 20%. Ek hou die volk dop en ek sien sommige engage nie, sommige staan hou net dop. Maar besef ek het verlede keer gesê, ek kan nie God vermaak met aanbidding nie. Ek kan nie God vermaak met prys nie, because as ek dit doen nie, dan gaan die Here klippe opbring. So ek wil let us join in this worship, because it speaks about, Lord, I'm giving everything to you. Whatever is bothering you right now, I surrender, Lord. Kom ons geniet dit net. En ek wil woorde. Amen. I surrender all to you. Everything I give to you. I hold back
surrender, Father. Give myself We surrender. away. We surrender. We surrender, God. Hallelujah, Jesus. I give myself away so you can use me. Give myself away. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I give myself away Jesus. so you can use me. Hallelujah, God, Jesus. Father God, we lay our lives before your throne this morning. Not just 10%, Father. Not just 20%, Father. Nor either 80%. But we give everything 100% towards you, Lord God, Jesus. We give, we donate, we say, Father, everything that's within me. Everything that's within me. Lord, David said, Lord, I don't want this ground unless it costs me something. And Lord Jesus, I'm giving that is costing me this morning. I'm giving it to you, Lord Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, your mercy is so great. Hallelujah, God. Great is your mercy towards me. Your love and kindness towards me. Your tender mercies I see day after day. Forever faithful toward
Great is your mercy towards me. Great is your grace. Great is your mercy towards me. Your loving kindness towards me. Your tender mercies I see day after day. You always, Forever faithful towards me. you always. Always providing for me. Say, great is your mercy. Great is your mercy towards me. Great is your grace. Great is your grace. Come on, let's just sing it to the Lord. Let's just lead it to the Lord. Let's do it. Great is your mercy towards me. Come join us. Your loving kindness towards me. Your tender mercies Come on, I let's just do it. Oh, day after day. day after day, day after day, forever. Forever faithful towards me, and you're always providing for me. Great is your mercy towards me. Great is your grace. While the music is playing, I just want you to just to worship God. Just acknowledge Him this morning, Lord Jesus. You are awesome, Jesus. We worship you this morning, Lord Jesus, because we realize we cannot do anything with you. We just lift thy name up high, God. You are the awesome God. You're the Alpha. You're the Omega. Oh, you're the beginning and the end. Heavenly God, Jesus. Many of us should have been gone astray, God, but you have kept us. You have kept. Thank you, Lord Jesus. You have been there. Hallelujah, Jesus. Oh my God. Oh my God. Thank you, Jesus. You are awesome, Lord God. Oh my God. Forever faithful. Forever faithful towards me, and you're always providing for me. Great is your mercy towards me. Great is your grace. While the keyboard is playing, just acknowledge Him this. Thank you, Jesus. It's your grace, oh God. Your loving kindness towards me, your tender mercies my eyes see day after day. Forever faithful towards
faithful, Jesus. You are worthy of our praise, God. Your grace has been sufficient for us, oh God. Oh my God. Oh, you are worthy, Jesus. Thank you. Reach out and touch the Lord as He passes by. You will find Him not too fussy to hear your heart's cry. He's passing by this moment. Your needs to supply. Reach out and touch the Lord as He passes by. Come on, reach out, reach out. Reach out and touch the Lord As He passes by. will find You will find Him not too busy to hear your heart's cry. hear your heart's He is passing by. He's He's passing by this moment. Your needs to supply. Reach out and touch the Lord As He passes by. Reach out and touch the Lord As He passes by. You will find Him not too busy to hear your heart's cry. He's passing by this moment. your needs to supply. Come on, reach out. Reach out and touch the Lord as He passes by. Reach out. Reach out and touch the Lord as He passes by. Reach out. Reach out and touch the Lord as He passes by. Reach out and touch the Lord as He passes by. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Dankie, Here. Dankie, Here, dat U nou verby gaan, liewe Here. En laat ons nou, Here, ons hande uitsteek na U toe. Here, terwyl U nog te vind is, roep ons uit na U, Here. Here, ons besef, Here, U is 'n werklikheid. Ons besef vanmôre weer eens, Here, U genade is en was vir ons genoeg. Daarom moet ons nie ander keuse vanmôre nie om uit te reik na U toe nie, Here. Here, ons raak U soem aan vanmôre. Die kleed raak ons aan vanmôre, Here. Here, raak ons aan vanmôre. In Jesus magtige naam. Here, U gaan hier verby, Here. Maar ons roep vanmôre uit tot U. In Jesus magtige naam. Baie dankie, Here. Ons eer U. Ons aanbid U, Here. Here, dankie vir die teenwoordigheid. Here, is 'n heilige atmosfeer. Here, is 'n goddelike atmosfeer. Here, ons nooi U in
in ons binneste vanmôre. Abba, Vader, Here Jesus. Here, beweeg van stoel tot stoel. Here Jesus, van hart tot hart. En ontmoet ons, Here, op die punt van ons behoeftes vanmôre. U is welkom in ons midde, Here. Heilige Gees, ons admireer U vanmôre, want daar is niemand soos U nie. Baie dankie, Here. Ons eer U vanmôre. Halleluja, halleluja. Jesus, magtige naam. Baie dankie. Thank you, worship team. Oh, what an awesome presence. Daar is niemand soos die Here nie. Onder die aarde, of bo die aarde is daar niemand wat saam met die Here vergelyk kan word nie. Halleluja. Jy is gegroet in die mooie naam die waar is. Jy is gegroet in die aloorwinnende naam van ons Here Jesus Christus. Vanmôre kan ek U groet in geen ander naam nie, maar in die naam wat ons vrygemaak het. Die naam wat ons duur gekoop het. En is 'n voorreg om vanmôre die naam van die Here aan te roep. Glory to your wonderful name. Jesus. Hallelujah. Glory to your wonderful name. Jesus. Hallelujah. Glory to God. Jesus. Pastor. Môre broers en susters, môre gelowiges, hier is so 'n goddelike atmosfeer. Jy wil niks doen om dit te versteur nie. En dit is te danke aan mense wat vanoggend met die Here vroeg gepraat het. Hoor u wat ek sê? Want jy moet ingebid wees as jy kom. Jy moet met die Here tyd spandeer. Ek hoop dit gaan goed met u broers en susters. To our Facebook friends, we would like to extend the word of welcome to you and say, welcome in the house. Welcome at the AFM Belhart Church. Amen. Ons besoekers wil ons sê, wees welkom in die huis van die Here. Ek kyk vanoggend hoe aanbid die Jaken Adams die Here hier, en ek besef die Here het hom deur 'n groot operasie gedra. Kan ons God net eer daarvoor gee? Halleluja. Ek sê die Here is groot, broers en susters. Two things I would like to encourage the assembly with this morning. In Amos hoofstuk 8, kyk die Here na die profeet. En hy roep hom op sy naam en hy sê, Amos, wat sien jy? En Amos is baie spesifiek, hy sê, Here, ek sien 'n mandjie, nie net met vrugte in nie, maar hy spesifiseer dit, somervrugte. Hy kon gesê het is wintervrugte, hy kon gesê het is lentevrugte, hy kon gesê het is herfsvrugte, maar hy is so spesifiek, dat hy sê somervrugte. In other words, fruit in a new season. Maar somer sê ook dit is 'n seisoen van rypheid. Amen. And the Lord is posting the same question to the church this morning. Daar's twee maniere hoe jy kan kyk. As jy vanoggend hier sit en jy kyk vas aan jou omstandighede, sal jy net jou omstandighede sien. Hoor u? As jy vaskyk aan die feit dat jy 'n finansiële probleem het, sal jy dit heel oggend sien. As jy vaskyk dat jy aan jou siekte vaskyk, dan gaan jy dit die hele diens deur sien. As jy vaskyk aan die ding wat jy nie oorwinning aan kan kry nie, gaan jy dit die hele diens deur sien.
Maar ek wil vir iemand sê, begin sien. Begin sien jou deurbraak. Begin sien jou oorwinning. Begin sien dat die Here die deur wat toe is oopgesluit het vir jou. As daar iemand is wat saam met my stem vanoggend, kom ons gee die Here net 'n prys vir wie hy is. Karababa satalababa shanda. Wat sien jy vanoggend? Kom ons gee die Here net 'n goeie prys, man. Kom ons gee die Here 'n prys vir jou deurbraak. Kom ons gee hom 'n prys vir jou antwoord. Halleluja! Halleluja! Prys die naam van die Here. Jy is op die regte plek vanoggend, broers en susters. You may be seated in the presence of God. Wat die vyand wil doen, hy wil jou net laat vaskyk aan die goed wat moeilikheid gee. Hy wil jou net laat vaskyk aan die ding wat vir jou 'n probleem is. Maar hy wys nie vir jou die grootheid van jou God nie. Amen. May the Lord bless you this morning and enjoy the service. Amen. Dankie pastoor. Jesus, wonderful name. Baie dankie Here, ons eer U. Glory to God. Die baras ons gaan vanmôre gehoorsaam wees aan die stem van die Here. Ek gaan vir Suster April gou vorentoe op 'n mag gedeelte te doen. Halleluja. Amos wat sien jy? Ek sien 'n maatjie met sonnebrille. Amos wat sien jy? Amos wat sien jy? Ek sien 'n maatjie met sonnebrille. Amos wat sien jy? Amos wat sien jy? Ek sien 'n maatjie met sonnebrille. Goeiemôre gelowiges. Ek groet u een en elkeen in die oorwinningsnaam van my God en Vader. Halleluja. Ek wil vanmôre vir u vertel, dierbares. Hierdie God wat ons aanbid, hy leef. Hy sê ek is 'n God, ek kan by niemand anders sweer nie. Daarom sweer ek by myself. Hy sweer by homself, daarom weet ek hy is God. Maar wat ek vir u wil sê is, vir hierdie jaar gaan die oproep uit. Ons moet ons 'n 10de deel gaan kollek word by die huis. Ek het net geweet wat Malagi sê, bring jou 10de na die skathuis en beproef my hierin. Halleluja. En die broer kom by my en hy sê hy moet die 10des kom kollek. En ek sê vir die broer, ek is jammer, maar ek gaan doen soos die woord sê. Die woord sê, jy bring jou 10de na die skathuis en beproef my hierin. Ek lê vannag en dink aan wat is die sluise. Ons was 2007 was ons daar in ek noem die plek kan vergiet daar aan die ander kant Saldanha Bay. En dierbares, en ek het gesien toe ons terugkom hoe gaan die sluise oopgemaak. En die sluise gaan oop en die water het nie uitgeval nie, maar het uitgestort. En weet jy, dit is nou vanoggend wat ek daar so aan lê en dink. Maar dit is nou vir hierdie jaar. En hierdie jaar lê ek in die bed en in die nag na klaar met die Here gepraat het. Gee die Here vir my Nehemia 10 vanaf die 4, die 5 en die 36ste versie. En ek bely by die Here en ek sê, Here, ek vra u vergewe my. En weet jy die woord sê daarso vir my, hulle stuur die profete uit. Halleluja, en van die leviete. Maar 'n leviet moet saamgaan om die 10des en die koring en in te bring sodat daar spys. Hy sê noem dit nie spysie, maar dat daar kos, ek sê kos in die huis kan wees, want die priesters moet mos nou eet. En weet jy, ek eer die Here, maar wat ek en my man gedoen het, ons het ons 'n 10de deel elke maand van ons pensioen gehou. En halleluja, as ons hier bedienste oopgaan, het ons ingegooi. Het ons nie ingegooi en ons het gebring.
En weet jy Debas, en ek eer vanmôre die Here, gister staan ek by Shoprite. Ek wil vir u sê wat beteken getrouheid by die Here. Hy sê God is getrou. Halleluja. En weet jy, ek staan gister by, ek het na 'n winkel toe gegaan, ek het my goedjies gaan koop, nie goedjies, ek my kos gaan koop wat ek nodig gehad het. En ek staan by die til en die dame sê ek sien die bedrag, ek haal die bedrag uit. En nou moet ek nog R20 bysit, ek haal dit uit. En nou agter my het 'n blanke man gestaan met sy vrou wat seker die ander goedjies gaan inhaal, maar hy staan so lank in die lyn. En ek wil 'n sak aartappels gaan koop, maar ek gaan haal om in die mandjie te sit. Ook daar kom seker 8 aartappels is R84.99 en ek sê nee, ek gaan vanmôre vir my 'n aartappelplaas koop. En weet jy dierbares, maar nou kom ek staan weer in lyn. Nou staan my kleinkind daar by die trolley en ek sê man die aartappels is so duur. In die tye toe ons nou nog toe die aartappels vroeër jare so duur was, toe ons sommer patats gebruik om in die pot te gooi vir in die plek van die aartappel. Maar nou staan die man nie agter my en ek sê my weet jy wat, mamma gaan net môre koop mamma vir ons 'n aartappelplaas of ons die winkel toe te kom hier. Maar nou die persoon hier agter my staan en luister. En maar ek vat nie eintlik notisie van hom nie, want ek is mos nou besig om hier my goeters te praat en ek begin sing. En weet jy dierbares, en ek staan ek ons by die til. En ek haal die geld uit om te gaan gee. En hier kom dit, nou is hulle net so kort agter my en sy vrou, nou die Keisha het klaar die geld in haar hand. En die dame, die man se vrou kom en sy staan by my en sy sê vir die Keisha, give them the mama's money back. Sy sê, what? No, give the mama's money back. Sy sê, why? Sy sê, no, just give the mama's money back, I'm gonna pay it. En dierbaar was R520, halleluja. En weet jy, ek eer die Here, ek het sommer net daar, het ek gestaan en huil, van dankbaarheid teenoor die Here. Nou ek wil vanmôre vir die kinders van die Here sê, as die Here iets sê, dan doen dit dierbares. Weet jy, doen dit. Ek sê vanoggend ek met my ouma en gesels en ek sê van weet jy, dit is hoekom ek altyd sê ek deel kos uit daar, broer bring vir my kos en dan deel ek dit daar uit. Ek sê ek eet nie van die kos die dierbares. Ek sê vir die ouens ook daar, nou vra hulle van my, ek sê nee man, nou eet ek 'n bakkie kos, ek het dit vir iemand gegaan het. Ek sê ek het genoeg hier by my om te eet. En dierbares, ek eer die Here vir dit. En ek sê die Here kyk na mense getrouheid. En ek wil vir een en elkeen van vanmôre vir ons bemoedig, halleluja. Al is dit jou laaste wat jy gee, moenie ophou om goed te doen nie, sê die woord van die Here. Hy sê die linkerhand moenie weet wat die regterhand doen nie. En as ons ons hande by mekaar sit, dan maak dit mos nou een hand. As dit nie meer twee nie, dan is dit een. Nou kom ons gee met een hart, met een gesindheid dierbares. En ek wil vir u sê, dat ons kom ons vertoef by die Here. Die woord van die Here sê, is nog 'n klein tydjie, dan kom die Here. Ons weet hoe lank dit gaan vat hier. Ek kan nou hier so staan, as ek voor ek by die huis kom, as ek nie meer daar nie, dan was ek hier. Maar nou ek wil ons bemoedig, kinders van die Here. Kom ons word getrou aan die Here. Weet jy, God is so getrou. Deur die COVID, deur alles, het die Here ons gedra. Ek wil nog net hierdie by sê, ek is jammer vir die tyd dierbaar, as ek kry nie 'n geleentheid nie. Dierbaar as ek leef, nou aan die begin van hierdie jaar, van hierdie jaar. Nie begin dit net na COVID toe begin dit. Ek is April maand as ek gaan by, en ons het ons nou nie gewaar met maskers en die klas van goed. Die dierbaar as ek was laas jaar baie siek. Niemand nie eens my mense in die huis het gebied toe siek ek regtig gesê. Ek het die dood gesien dierbaar is. Weet jy, my 5 mense van my ma, my pa, my broers en my susters, hulle het my geroep. Ek het gesê nee, is nog in my tyd nie. En dierbaar as ek was baie siek, ek het elke oggend opgestaan, ek het gedoen wat ek moes gedoen het, en my was goed gewas, huis skoon gemaak, ek het kos gemaak, so tussen pauses het ek gaan lê. Eendag word ek wakker en ek vra vir die Here, ek sê Here, wat is fout met my? En duidelik hoor ek hoe sê die Heilige Gees my, jy het COVID. Ek sê Here, ek bestraf vir COVID uit my lewe uit in die naam van die Here. Ek weier dit in Jesus se naam. En dierbaar as ek het opgestaan en ek eer die Here, hier staan ek. Nou aan die begin van die jaar sê die Heilige Gees my een Dinsdag aan, gaan dek smee olie, salf jou huis en gaan en bid in die huis in. En ek sit dis die Dinsdag aan, die Woensdag aan sit ek weer, en die Heilige Gees sê vir my, ek het vir jou gesê, gister gaan doen dit, en ek staan op, en ek het 'n bottel olyfolie, en ek gaan op, en ek sê, Here, ek het nou nie Jesu takkie, om te sê, ek sê, Here, maar ek het my 2 hande,
En ek vat my hande voor na die Here en ek sê Here, ek bring my hande voor U. En ek vra dat U hierdie hande salf en ek vat die bottel olyfolie en ek gooi dit op my hand en ek sê Here, soos Moses die deure die poste van die huis gesalf het, so salf ek laat die dood hier verby trek. En dierbares, ek vat my hand en ek smeer dit aan die deur. Die drempel is nog altyd swart en vetterig, dierbares, die baksteen is nog altyd vol olie, maar ek eer die Here, ek het gedoen wat die Here sê. En daarvoor wil ek vir U sê, as die Here met U praat in die nag, het mag dink is die eie gedagte, maar ek wil sê God is getrou, dierbares. En ek wil sê, vir U vra, gaan nie sê nie, vra, doen wat die Here sê ons moet doen. Die Here seën en dankie vir die geleentheid. Amen. Baie dankie Suster April. Ons moet net gehoorsaam wees aan die Here. Woord van die Here sê in die baie en in die min moet ons die Here eer. Ja, dit klink miskien vir U maar min, maar dit vir die Here beteken dit baie. En ons is net vir die Here dankbaar daarvoor. Ons eer U die Here vir sy woord. Diebares, ek wil vir U weet as 'n mens, as die Heilige Gees met U praat, as die Heilige Gees nog met ons is, dan moet ons vir die Here baie dankbaar wees. En het is toch so belangrik dat die Heilige Gees moet teenwoordig wees in 'n mens se lewe. Ek luister vir pastoor vanoggend. Nou elke Sondag, as ons by mekaar kom en pastoor bemoedig ons, en elke Sondag, almal van ons is nie elke Sondag in die huis van die Here nie. Maar elke Sondag as pastoor met ons as raad daar agter praat. Jy weet, dan kan 'n mens hoor en luister, dit kom van die Here af. Ons pastoor doen nie sy eie ding nie. En vanmôre wil ek nie ons pastoor prys nie, maar ek prys die Here vanmôre, dat die Here hom nog steeds gebruik. Jy weet hoekom ek vir u so sê vanmôre? Alles wat vanmôre uitgegaan het, daar uit hy kantoor uit, tot en met die worship, is alles in die plan en in die wil van die Here. Toe pastoor my in die week bel by die werk, toe sê pastoor, ek sal daar wees, as die Here vir ons spaar. Ek wil vir die volgende gedagtes wat die Here op my hart gelê het. Ons het nie gepraat met mekaar, die pastoor het gesê, bro Ruben, ek sê, ons maak so pastoor. Ek wil vir die volgende gedeeltes, ek is nie die prediker, die diebares, maar ek moet doen wat die Here vir ons sê. Psalm 33 vers 18 sê, kyk, die oog van die Here is op die wat hom vrees, op die wat op sy goedertierenheid wag, om hulle siel te red van die dood, en hulle in die lewe te hou, in hongersnood. Ons siel wag op die Here, hy is ons hulp en ons skuld. Want ons hart is bly in hom, omdat ons op sy heilige naam vertrou. Laat die goedertierenheid, Here, oor ons wees, net soos ons op u wag. Maar as die volgende teks, ek doen nie my vanmôre my eie ding nie, ek het vanoggend tot 12:30 toe sê ek, Here, wat moet dit wees, dat ek net die volk bemoedig. Romeine 14 sê, 14 vers 7 sê, want niemand van ons leef vir homself nie, en niemand sterf vir homself nie. Want as ons lewe ons tot eer van die Here. En as ons sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort
aan die Here. Want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer lewend geword, om oor die dode sowel as lewende te heers. Vers 10 sê, want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word. Want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig, elke tong sal God bely. So sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Dit is my bemoediging vir u vanmôre, dierbares. Daar is nie meer tyd om rond te kyk nie. Daar is nie meer tyd vir ander dinge nie. Die tyd is so kort. Daarom moet ons die Here vertrou en einduit vashou aan die Here. Mag die Here vir u seën. Dit is my bemoediging vir u. Mag die Here vir u seën. Glory to God. Diebaar, ons gaan die tiendes doen. Sister Kayla Johnson is in South Korea. En ons gaan die tiendes vanmôre doen via video call. Kayla, good morning. Welcome to you. It's over to you. God bless you. Hallelujah. Thank you so much, Pastor and the Pastoral Committee, for affording me the opportunity to do the tithes and offering. Today I'd like to speak about Psalm 23. When we hear Psalm 23, we can all recite it by heart. But when we go to the NIV version, it says, "The Lord is my shepherd, I lack nothing." Let me say that again. The Lord is my shepherd, I lack nothing. So in the times that we are facing, people are experiencing job loss, salary cuts, amongst so many others, but I want to remind you this morning that the Lord is your shepherd. You lack nothing. So as you are preparing your tithes this morning, or those of you who do not have anything to give, I want to encourage you that the Lord is your shepherd. We have the ability to speak forth life or death. So today I want to encourage you with the power that you have in your tongue to speak over your situation. I want you to say, the Lord is my shepherd, I lack nothing. I want you to speak over your dry bones this morning and speak life over it, because God has given us that authority. When we look at the parable of the talents, God likes to see his work that he has invested in us multiplied. So whatever you have in your hand, whatever talents you have, whatever gifts you have, give it to God and see what he is going to do with it. Because God doesn't just leave us there. He wants to take us from glory to glory to glory. And when we look at Psalm 23, it says, the Lord is my shepherd. We know that it says in God's word that my sheep, they know me, they know my voice. So we know God's voice and we know his promises, and his promises are yes and amen, and he will come through for us. So I want to encourage you this morning that the Lord is your shepherd. You lack nothing, whether you have or whether you don't have it right now. Ons kan so lekker saam sing, God sorg vir die mercies. So God says in his word that if he cares about the sparrows, how much more doesn't he care about us? He knows how many hairs you have on your head, and he loves you more than the grains of the sand on the earth. So be encouraged this morning and take heart and know that God will come through for you according to the riches of not your glory, but his glory. So when you feel sad and you lose hope, I want to encourage you, those 6 words, when things don't go your way, that the Lord is my shepherd, I lack nothing. And speak that over your circumstances. Let's pray. So God, I thank you so much for this opportunity. God, I thank you for your grace. I thank you for your mercy, and I thank you for your favor, God. Lord, you are Jehovah Jireh. You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Rapha. And so, Lord, I pray, my God, that your mercy will flow through us, my God. Lord, whether we have this morning or whether we don't have, Lord, you are reminding your people, Lord Jesus, that the Lord is
our shepherd, and we lack nothing, God. In this season, in this difficult season that we are facing, my God, your rod and your staff comforts us, so God, we are your sheep, my God, and we know, God, that you will leave the 99 just for one, oh God. Lord, so we pray, Lord God, that you will meet our finances. Lord, meet us at our need, my God. Lord, you know before something's going to happen, oh God. But Lord, we know that when we face trials and tribulations, oh God, it produces perseverance, my God. So Lord, help us to persevere, my God, and help us to know that you do not slumber nor sleep behind your word, oh God. Lord, you are Jehovah Jireh, you are a way maker, you are a miracle worker, and everything works according to the riches of your glory. And Lord, you will get the glory through it all, not because of who we are, but because of who you are, God. Lord, we thank you, God, for you are giving us the strength in this season, God. It's not easy, God, but Lord, we pray, my God, that you will have your way in Jesus' name. Help us to be more like you. Help us to be generous like you, God, and help us to be your hands and feet on this earth. Bless us now and come meet us at our need, oh God. Help us never to forget what you have done, oh God. Help us never to turn our backs on you, oh God, because you are gracious and you are kind and you love us, God. You sent your Son to earth who knew no sin but became sin so that we can have the gift of eternal life. So Lord, we honor you and we worship you. Help us always to honor you with our fruits of our labor, my God. Lord, you deserve everything. You deserve the highest praise, God, because without you, we are nothing, God. We live and have our being in you, Lord Jesus. Lord, we pray, oh God, that you would have your way with us. In Jesus' name, in us and through us. Amen. Glory to your wonderful name. Yes, Lord, thank you. Thank you very much, Kayla. I don't know if you still can hear us, but so from far, we thank the Lord for that also. Mag die Here vir u seën. Sy broers met die sakkies gereed vir ons. Hallelujah. Thank you very much, God, please. Give it unto the Lord, unto the Lord, unto the Lord. Give as you give it unto the Lord, and the Lord will give it back unto you. Give as you give it unto the Lord, Unto the Lord, unto the Lord, unto the Lord, unto the Lord. Give as you give it unto the Lord, and the Lord will give it back unto you. Come, let us give. Give as you give it unto the Lord, unto the Lord, unto the Lord. Give as you give it unto the Lord, and the Lord shall give it back unto you. Hallelujah. Thank you, worship team. You may be seated. Thank you, Lord. Baie dankie. Die baras ons gaan onmiddellik oorgee vir die woord van die Here. Kom ons sit met ontvanklike harte. En ons gaan luister na die woord van die Here. Suster Serene, baie welkom in die huis van die Here. Soos 'n besondere voorreg om vir u te sien in die huis van die Here. Die Here seën u. God bless. Oudling Klaster gaan vanmôre vir ons bedien. En ons vertrou die Here dat die Here sy woord gestand sal doen. Glory to God. Yes. Baie dankie, baie dankie. Goeiemôre broers en susters. Wees gegroet in die mooi naam van die Here. Die eer, die lof, die aanbidding kom die Here toe. Daar is niemand soos die Here nie. Alle ere kom die Here toe. Ons besef vanmôre die mooi trant wat die Here loop met ons. En 'n mens wil selfs nie hier inkom en want jy kan uit balances. Jy kan verkeerd vat. Jy kan verkeerd doen. Maar ons vertrou die Here vanmôre vir sy Heilige Gees
Selfs die trant wat die Here geloop het. Die Bybel sê, daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk. Maar die weë is die weë van die dood. Ons eer die Here vanmôre, dierbares, ek kyk nou of ek moet die woord lees en of ek moet net die woord deel mee met u. Die woord van die Here is in Joel. Ek dink tog moet ek lees die gedeelte, eerste gedeelte van Joel, dan het ons 'n begrip en waaroor dit gaan. Ek groet u vanmôre in die mooi naam van die Here. U weet, dit is 'n voorreg om te kan wees in die teenwoordigheid van die Here. Dit is 'n voorreg om hier te kan staan. As ons 'n terugblik vat, kan ons en terugkyk. Dan sê ons, ja, waarlik waar, die Here was goed vir ons. Vanmôre is dit ook dierbares, waar daar mense is hier vanmôre wat kan sê, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Die Here is ja en is amen. Ons wil ook vanmôre ons dierbares groet aan daardie kant. Dierbares, die Here het ook wonderlik vir sy broer daar en suster deurgekom. Dit is die God hoe ons hierdie God ken, wat nog genees en wat gesond maak. Wat satingsbande breek. Want in die bloed van Jesus het geen mag, krag, ter krag as die bloed van Jesus nie. En ons dank die Here vanmôre. Die Here satingsbande breek en ook nog kan heel. Dierbaar is die woord van die Here is Joel 1. Ek sien dat die profete deel is baie in die lig. En ons eer die Here vanmôre. Die opskrif is vanmôre waar ons sien die sprinkaanplaag en die droogte. Nou in die getye het dit hier gekom waar daar dat ons met die Here dien, dierbaar is. Ons met die Here die hoogste prys en eer gee. En as ons vanmôre lees, sal ons sien, waarom moet ons die Here dien? En ook waarom moet ons die Here aanneem as ons persoonlike saligmaker en verlosser? As ons die woord van die Here lees, die woord van die Here wat tot Joel die seun van Betel gekom het, hoor dit, oudste, en luister, alle inwoners van die land, het so iets ooit in julle dae, of in die dae van julle voorvaders plaasgevind. Vertel daarvan aan julle kinders, en hulle kinders, aan hulle kinders, en hulle kinders, aan die volgende geslag, wat die afknyper laat oorbly het die trekspringkaan verslind, en wat die trekspringkaan laat oorbly het die voetganger verslind, en wat die voetganger laat oorbly het die kaalvreter verslind. Word wakker julle dronkaards, en ween, en huil al julle wyndrinkers oor die mos, omdat dit van julle mond weggeruk is. Want 'n sterk en 'n ontelbare nasie het opgetrek oor my land. Sy tande is leeutande, en dit kan byt soos leeuwen. Dit het my wingerd verwoes, my vyebome versplinter. Dit het al sy baas afgeskil,
en weggegooi. Die lote daarvan het wit geword. Weeklag, soos 'n jong vrou wat oor die bruidegom van haar jeug met 'n roukleed omgord is. Spysoffer, drankoffer is ontdruk aan die huis van die Here. Die priesters, die dienaars van die Here, treur. Die veld is verwoes. Die akkerland treur, want die koring is verwoes. Die mos het weggedroog. Die olie het verdwyn. Die landbouers staan beskaam. Die wynboere weeklaag oor die koring en oor die gars, omdat die oes op die land verlore is. Die wingerstok het verdor en die vyeboom het verwelk. Die granaat ook, die palm en die appelboom, al die bome van die land het verdor. Want beskaam is die vreugde. Weg van die mense se kinders af. Omgord julle en klaag. O priester, heil, dienaar van die altaar, kom vernag in die rouklere. Dienaar van my God. Want die spysoffer en die drankoffer is gegewe van die huis van julle God. Heilige, o heilige, 'n vasdag. Roep 'n vergadering saam. Versamel die oudste, alle inwoners van die land, in die oes van die Here, julle God, en roep tot die Here, ag die dag, want naby is die dag van die Here, en hy kom soos 'n verwoesting van die Almagtige. Is die spys nie weggeruk voor ons oë nie? Blydskap en jeug weg uit die huis van ons God. Die graankorrels het weggekrummel onder hulle kluite, die voorraadkamer is verwoes. Die graanbakke afgebreek, want die koring het verdor. Hoe sig die vee? Die troppe beeste is onrustig, want daar is geen weiveld vir hulle nie. Ook die troppe kleinvee moet boet. Tot U, o Here, roep ek, want U vuur het die weiveld van die woestyn verteer, en 'n vlam het alle bome van die veld aan die brand gesteek. Self die diere van die veld smag na U, want die waterstrome het opgedroog, en 'n vuur het die weiveld van die woestyn verteer. Geseënd is die woord van die Here. Dierbares, as 'n mens besef, dan besef ons net as 'n storm kom, dan is dit groot verwoesting. 'n Mens besef as 'n storm kom, dan raak hy baie breër en groter as wat ons dink. As ons 'n terugblik vat, kan ons sal sien, en dan laat dit vir ons, as ons hierdie woord luister, dink aan die pandemie. Dit was heel moontlik nie so geweldig vir baie van ons nie, maar dit het ook skade gedoen. En hier sien ons van 'n verskriklike verwoesting wat op pad is. En wat 'n mens besef, die Here moes ook iemand uitverkies. En ons sien die Here het vir Joël uitgekies, die profeet, om hierdie boodskap te vat na die inwoners van hierdie land, om aan hulle te sê, wat is aan die kom?
En ons dank U, Here, vanmôre. Dan is daar digter wat vra, wie sal ek stuur en wie sal gaan? En dan kan 'n mens met trots vanmôre sê, ja, waarlik waar, dit is die regte persoon, die regte profeet, wat God uitverkies het. As ons ook selfs die pad sal kyk, in die woord sal sien hoe dit God gebeweeg het, hierdie profeet, met die opdrag wat hy gekry het om te gaan doen. Sal ons sê, ja, waarlik waar, hy is gestuur. Dan vra daar 'n digter vir ons, kan die Here jou vertrou met sy Heilige Gees? Besef en ons kan beaam, ja, Here, dit is die persoon wat U kan vertrou. En dit het God gesien in Joel. Dierbares, as 'n mens besef, dan sien ons, terwyl Joel gaan en hierdie woord moet oorbring aan die volk. En hierdie volk moet bekend maak dat hier kom 'n vreeslike verwoesting wat deur die Here deurgegee sal word. As dit ware sien, hy moes getrou bly. En ons kan ook die waardes ervaar en sien in hom, dat dit is die knegt van die Here. En 'n mens besef dat terwyl hy gaan, moes hy praat met die leiers in hierdie stad, in hierdie land. Hy moes gaan sê dat hierdie storm is op pad. Maar wat ons besef, om hierdie storm te weerstand te bied in hierdie storm. Die mooiste van dit is, as ek so kyk na hierdie profeet, as dit baie mense vat jou aan die hand, dan gaan hulle met jou eind loop, maar dan gaan hulle weer jou hand los. Maar met hierdie verpligting wat hy het, as dit sal ons sien, hy beweeg tot aan die einde van hierdie hoofstuk met hierdie volk. En ons dank die Here vanmôre. Hy loop en hy moes hierdie woord, hierdie bekentenis maak, en ons sien hoe ernstig is hierdie verwoesting. En terwyl hy so beweeg, moes hy ook met die volk praat oor hulle geestelike stand in die Here. En wanneer ons sien, dan sien ons dat dit is al wat vir ons in hierdie tyd help om by Jesus te wees. Is al wat vir ons help om deur ons storms te kom. Dis al wat help om te volhard in die stryd. Nou as sien terwyl hy verder gaan, is dit wat hy ook moet 'n aanmaning doen om te kom na Jesus toe. Die mooiste is van alles, die Here sê nie net 'n ding en dan word dit net daar gelos nie. Die Here gaan, en terwyl ons hierdie storm sien, dierbares, moet ons sien ons uitkoms, ons blink uitkoms. Nou, terwyl 'n mens, hy beweeg en hy praat met die volk, en hy kom by hoofstuk 2, waar het praat ernstig met die volk oor bekering. Ek wil daardie gedeelte net lees daar, waar die Here praat oor die bekering. Maar selfs nou spreek die Here
Bekeer julle tot my met julle hele hart en met vas en geween en rou klere. En skree julle harte en skeer julle harte en nie julle klere nie. En bekeer julle tot die Here, julle God, want hy is genadig en barmhartig, langmoedig en groot van goedertierenheid, en een wat berou het oor die onheil. Wie weet of dit hom nie weer sal berou nie, sodat hy 'n seun sal agterlaat, 'n spysoffer en 'n drankoffer aan die Here julle God. Wie weet of die Here nie sal van mind change nie en verander nie. Daarom is die oproep, kom na die Here toe. Neem Jesus aan as jou persoonlike saligmaker en verlosser. Ons sien ook na die belofte wat die Here ook het. En daar word weer gevra, laat die priesters, die dienaars van die Here tussen die voorportaal en die altaar ween en sê, o Here, spaar u volk en gee u erfdeel nie oor aan die smaadheid, dat die nasies met hulle spot nie. Waarom sou hulle onder die volke sê, waar is hulle God? Dis tog so waar. Die wêreld sal tog sê, waar is hulle se God? Maar ons weet, wie dien ons? Ons weet, wie is ons heiland? Daardeur praat hier, is dit die oproep na die priesters en dienaars om te ween voor die altaar. En as ons aanskou, dierbares, en ons kyk terug, ons het geween in die pandemie. Ons was gepynig. En nadat ons hierdie dinge deurgegaan het, besef ons, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Dis alleenlik net God wat ons hier deurgevat het. Is alleenlik net hy wat ons gelaat oorwin het. Jy weet, as ons kyk in hierdie gedeelte, in hierdie land is daar verskriklike dinge gebeur. En 'n mens stel dit op in die laaste, die 3de hoofstuk van hierdie woord. Daar verskriklike goed gebeur in daardie land. Dis nie snaaks dat hier God moet hier iets gedoen het nie. Daar is, as ons kom by die belofte van wat die Here en die belofte van oorvloed. Toe het die Here geywer vir sy land en sy volk verskoon. En die Here het geantwoord en aan hulle koring en mos en olie, sodat hulle daarvan versadig word. En terwyl die Here terugkom en die volk vergewe, gee die Here vir hulle olie, oorvloed, en die Here gee vir hulle. En die Here sê dat die Here ook sal selfs die springkantplaag wat daar is, wat daar aan die kom is, gaan ek wegvat. Want die Here, jy weet, die Here is 'n waarmaker. En hy's nie 'n God wat lieg nie.
Die Here dink aan die belofte wat die Here gesê het. En dat hy ons sal seën. En as my volk dan so kom en bely en laat staan. En as my volk dan so kom en pleit voor my aangesig. Waarom dan nie vir hulle vergewe nie? Nou die Here is getrou, dierbares. Op die laaste hoofstuk sien ons dat die Here het gestraf. Die oordeel oor die vyand van die Here, die seën oor sy volk. Die Here het diegene wat gestraf moet word, is gestraf. Maar God het sy kinders bewaar. Ons dank die Here, en die eer kom vanmôre die Here toe. Daarom ons moet net by die Here skuil. Ons moet net by die Here bly. En die Here het die volk, by die derde gedeelte, het die Here hulle geseën. En ek sal hulle bloed onskuldig verklaar, wat ook tevore nie onskuldig verklaar het nie. En die Here sal op Sion bly. En ons sien daar dat die Here het vir Juda en Jerusalem het die Here gespaar. Mag die Here sy gelesende woord seën. Amen. Halleluja. Want die Here is so groot. Groot en wonderbaar is sy naam. Halleluja. Sing hierdie lied, dierbares. En dan gee ek oor aan broer Ruben. Groot, groot en wonderbaar is hy. Oh, niemand kan sien nie, tu sien nie vir my kant. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kans. Groot en wonderbaar is hy. Kom en sing